Johannes 6 vers 35 tot 40. Maar Jesus sê vir hulle: Ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie en wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. Maar wat julle betref, ek het reeds gesê, julle sien my en tog glo julle nie in my nie. Elkeen wat die Vader vir my gegee het, sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie. Ek het van die hemel af gekom, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van almal wat hy my gegee het, nie een verlore sal laat gaan nie, maar hulle almal op die laaste dag uit die dood sal laat opstaan. Dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. En ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. Jesus sê, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie. Wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. Wat bedoel Jesus daarmee? Jesus sê, God, sy Vader se wil is dat ons vir hom, Jesus, moet sien, dat ons in hom moet glo, sodat ons die ewige lewe sal hê. As ons in Jesus glo, weet ons dat ons op die laaste dag uit die dood sal opstaan, net soos Jesus. Jesus het in die graf ingegaan, hy is begrawe nadat hy gesterf het. Maar op die derde dag het hy uit die dood uit opgestaan, het hy die dood oorwin, sodat ons vir ewig saam met God kan lewe. En dit is God se wil vir jou lewe, vir myne. God wil die ewigheid saam met ons deurbring. Kom ons loof hom daarvoor. Here, baie dankie dat U ons beste belang op die hart dra. Baie dankie dat U die ewigheid saam met my wil deurbring. Dankie dat U U Seun gestuur het om die dood te oorwin, sodat ek die ewige lewe kan hê, sodat ek seker kan wees, op die laaste dag sal ek ook uit die dood opstaan, net soos Jesus. Daarvoor dank en daarvoor prys ek die groot en wonderlike naam. Amen.